Wel, goeiemôre. Ek loof die naam van die Here dat ek hierdie môre met u kan deel. Prys die naam van die ewige God. Ek vertrou die Here dat u 'n fantastiese, wonderlike nagrus gehad het en dat u hierdie dag kan aanpak in die volle krag wat die Here jou gee met insig en met wysheid en dat die Here vir u werklik waar sal deurkom. Nou, ek wil eers net om verskoning vra met gister se uitsending. U weet, dit is moeilike plekke waar ek bedien en die sein was redelik swak daar gewees. Ongelukkig het die sein verlore gegaan. Soos jy kan sien, die wind waai baie erg hierso. Nou ek sê altyd as die wind so erg waai, dan waai sommer die sein ook weg. Nou ja, dis sommer net so meer spotlender gewys. Dit is sommer net 'n glimlag op hy gesig van die kan sit vanmôre en sê wel, dit gebeur by hier by ons ook. Nie net hierso by ons nie, maar daar by julle ook. Nou, vanmôre wil ek met u praat. Daar's soms moet ons net stil bly. Ek weet ons wil altyd praat. Ons wil ons altyd self verdedig. Ons wil altyd die saak reg bewys. Ons wil altyd en ons voel net ons moet dit doen, want die wêreld vereis dit van ons. En net soos Job ook gewees. Hy het die hele tyd gesit. Hy het gepraat. As jy die Here hierdie deur die hele Job gaan. Tot jy so in Job 40 'n luisterland, wat gebeur? Dan kom die Here daar en hy sê vir hom. En die Here het Job uit 'n storm geantwoord en gesê, nie stilte nie, uit 'n storm uit. En soms moet ons hoor wanneer die storms in ons lewe is. Soms wanneer daar storms is, moet ons baie mooi dink en pas op, want dis juist die storms wat maak dat ons reageer. Dis juist die storms wat ons maak dat ons nie goed sê wat ons moet sê nie. Dis juist in die storm waar God dalk vir jou sê, bly stil wat ek wil met jou praat. En moet ons baie mooi luister na watter stem gaan ons luister, na op watter stem gaan ons reageer. En God het met Job uit die storm gepraat en gesê, tog jou heupe soos 'n man. Met ander woorde, neem jou staanplek in. Dit wat jy gesê het, kom ons gaan sit. Vat verantwoordelikheid. Kom dan, laat ons kyk na die saak. Hy sê, ek sal jou ondervra en onderrig jy my. Hoor wat gebeur hierso? God kom na jou, hy sê, goed. Hy sê, jy het al die goed kwyt geraak. Jy dink nou, jy so kan mekaar staan, so slim, en jy so fancy, dis hoe ons baie keer dink, ons is so slim en so fancy, nou kom God en sê, right, hy sê, bly jy nou stil, nou gaan ek jou 'n paar vrae vra, onderrig jy my? Ek wil vir jy sê, daar is soms 'n tyd in jou lewe, wat jy eerder moet stil bly, as wat jy praat. Daar kom 'n tyd in jou lewe, wat jy eerder maar net moet terugstaan, want, dit is die beste tyd om stil te bly en eerder net te luister. Mag die Here jou seën in hierdie dag, mag jy 'n mooi dag hê en gaan in die vrede en die oorwinning van die Here. Ek groet u. Totsiens.